Hoe gemaak is hoe geleer. Ja, dit is waar ek begin het. Ek moes leer hoe werk digitale bemarking. Maar hier is ek vandag, 10 maande later, kom ek van die omgewing van verpleging en as 'n babyboomer. Babyboomers ken nie sosiale media nie. Hulle ken nie die omgewing van TikToks en al die goed wat met dit gepaard gaan nie. Computers en al daai tipe van dinge. As ek op hierdie ouderdom vir jou kan sê vandag dat ek dit geleer het, dan is daar absoluut niks wat in jou pad staan nie. Of jy 18 is en of jy 80 is, dit maak geen verskil vandag om te leer nie. Jy kan as jy wil. Hoe doen jy dit? Dit is die vraag. Waar begin jy? Met wat begin jy? Daai is vrae wat ek gevra het toe ek begin het. Ek het nie geweet hoe om te begin, waarom te begin nie. Maar ek het 'n program wat vir jou tree vir tree wys hoe dit werk, wat om te doen, hoe om die proses te volg. Wat wil jy meer in die lewe hê om te leer? Hoe om jou eie omstandighede te verander en vir jouself te werk. As jy 'n selfoon het en jy het internetkonneksie, het jy 'n besigheid waarmee jy kan begin. Hoe ongelooflik is dit vandag? Jy het nie nodig om 'n winkel te gaan huur nie. Jy het nie nodig om aankope te gaan doen nie. Jy het nie nodig om stokvoorraad te hou nie. Jy kan werk vanaf jou foon en 'n besigheid hê wat vir jou 'n inkomste gee binne in jou huis. Regtig? Hoe gemaklik is dit nou? As jy wil weet hoe dit werk en hoe om dit te doen, dan gee ek vandag vir jou die geleentheid om vir my te sê, Alta, wys vir my hoe dit werk. Gee vir my in die comment box, wys vir my. Ek stuur vir jou die inligting. En jy sal nooit weer terugkyk nie. Ek stap hierdie pad saam met jou. Ek doen dit al vir die afgelope 10 maande. So ek is nie van plan om enige plek heen te gaan nie. Ek is hier omdat ek in dollars verdien. En ek het geleer hoe om dit te doen. Kom saam. Ek wys vir jou hoe. Groete, Alta.